Okay julle, so hierdie is Helpende Hand se Stop Honger Proteïenstaaf. Julle het dit vanaand bekend gestel vir elke een wat jy koop vir jou honger kind. So ons gaan dit nou proe. Ek gaan hom proe. Jy gaan my voer. Ek gaan jou voer. Goed my. Okay, so daar's 'n sjokolade. Ooh, neute. Okay, kom ons draai hom. Dit is flippend lekker. Ek kan proe baie neute, vullend. Neute is vol baie goeie vette, vol proteïene. Vrugte. Vrugte. Lekker. En ek is 'n groot proponent van 'n low carb dieet. Maar weet jy wat, as dit kom by hongerkinders, maak dit nie saak nie. Ek dink ons moet ons om kinders te voer is die belangrikste doel hierso en ek dink nie mens kan nou betrokke raak. Ja. Definitief. So gaan koop jou stafie. Dit is delicious. En jy gaan 'n kind voer. So ek dink dis all in all 'n ongelooflike veldtog. Lekker. Approved. Approved. Hierdie een proe soos nog. Wat sien dink jy? Is dit die pampoen Dit is of mango. is dit die mango? Is ek reg? Wen ek nou 'n stafie? Ag, dit mos nou hierdie. Okay, daai een is nou pampoen. Ek gaan hom hou, nee. Well done. Ek pak hom nou. Ek gaan hom eet voor ek sou.